Geheime begin uitkom, verhoudings word getoets en groot besluite skud almal se wêrelde. Hierdie week op Diepe Waters is niks meer dieselfde nie. Moenie weggaan nie, want dinge raak net meer intens. Ek's Jacques en hier is jou Diepe Waters voorskrif vir 6 tot 9 April 2026. Kom ons kyk wat hierdie week wag. Maandag 6 April 2026. Dani maak 'n skokkende ontdekking wanneer hy uiteindelik uitvind wat Marco al die tyd weggesteek het. Zella probeer vrede maak met Frans met 'n spesiale gebaar, maar gaan dit genoeg wees? En dinge raak gespanne wanneer Nella en Zella mekaar tromp oploop. Wel, kan jy wag om hier te sien nie. Nella verdien alles wat sy gaan kry en Zelda is nie iemand met wie jy mors nie. So gaan sy uitvind. Dinsdag 7 April 2026. Zelda staan vas en weier om die bil terug te neem, maar haar besluit het groot gevolge. Frans neem 'n drastiese besluit wat alles kan verander. Intussen baklei Marco en Dani oor Selina. Woensdag 8 April 2026. Marco probeer alles in sy vermoë om dinge reg te maak, maar is dit dalk te laat? Jovan sukkel met 'n belangrike projek wat net nie wil vorder nie. En Jacques ontvang ontstellende nuus wat hom diep raak. Donderdag 9 April 2026. Nella bring goeie nuus vir Frans, maar hoe gaan hy daarop reageer? Dani kry steeds nie die moed bymekaar om Selina uit te vra nie. Hoe gaan daai gesegde? Wie nie waag nie, sal nie wen nie. Kom nou Dani, beklei vir dit wat jy wil hê. En Jovan loop hom vas wanneer Letty nie wil saamwerk oor sy projek nie. Dit was jou Diepe Waters voorskrif vir die week. Laat weet my in die kommentaar, gaan Marco en Dani hulle verskille uitsorteer? En wat dink jy gaan Zelda doen? Moenie vergeet om te like en in te teken vir nog sepie drama nie. Ek sien julle in die volgende een.